Goed, daar het julle die onderwerp van vanoggend, aan wie behoort die heilige land? Nou telkens wanneer daar konflik in Israël-Palestina uitbreek, en daar kritiek uitgespreek word op Israëlse handelinge, wys heel wat christene en jode daarop dat die land aan die jode beloof is, en dat die Palestijnen die feit moet aanvaar. Soms argumenteer hulle dat die Palestijnen die uitlokkers en die aanvallers is, en dat die Israëli's bloot uit selfverdediging optree. Die Israëlische handelinge is altijd regverdig en boe verdenken, selfs die bou van die weersinwekkende muur, om die Palestijnen in die Wes-oever af te sluit, word gerechtvaardig met die nasie dat die Israëli's slechts uit selfbou en selfverdediging optree. Die mensenrechte vergrypen wat die Israëli's pleeg en hulle onbillike behandeling van die Palestijnen word eenvoudig oor die hoof gesien. Nou, Rhoda Kadalie het so een paar weke gelede een artikel in Beeld gehad oor Israël, met die opskrif oor Israël moet SA stil wees. En dan sê sy daar, terwyl ons nestel in die boezem van China met sy geskiedenis van mensenrechte misbruik en besetting, waag ons dit om een land, dus nou Israël, te veroordeel wat talle pogings aangewend het, om sy teenstander halfpad te ontmoet. En dan later sê sy, vlugtelinge stroom oor Israëlse grense om toevlug te soek van die tiranne wat Suid-Afrika gesteun het. So wat 60.000 Afrikane bly onwettig daar, en in teestelling met Suid-Afrika, het die Israëlse regering vir diegene wat die land vrywillig verlaat, een gratis vliegtuigkaartje en een toelaag van 1.000 euro aangebied. Nou ek sou graag by Rhoda Kadalie wou weet, wie is die teenstander van Israël na wie sy verwys? Die Palestijnen, die Arabiese wêreld of wie? Wat beteken halfpad ontmoet vir hierdie teenstander? Dieselfde as wat halfpad ontmoet vir die Israëli's beteken. Beteken dit dat die Palestijnen die de facto besetting van hulle grondgebied sedert 1948 eenvoudig moet aanvaar. Dit nadat Brittanje sterk tussen die bene in 1948 daar weg is, en die VN die onreg gepleeg het deur 55% van die land aan die Israëli's toe te wys en 45% aan die Palestijnen. Terwyl op daai stadium was die Palestijnen by verre in die meerderheid. Die Jode het al truppe weeg na Palestina as gevolg van allerlei gebeure in Europa. Nou vraag ek ook, wanneer hierdie twee groepe, dis nou die Jode en die Palestina, om een onderhandelingstafel gesit om die land te verdeel? Wie het met terroristische dade die Palestijnse dorpies in 1948 binnengeval? Ongeveer 350 van hulle, en die mense eenvoudig verdryf, so dat Israël na die oorlog meer as 55% van die land beset het. Behandel die Israëli's werkelijk die meer as 60.000 Afrikane, dis nou Kadalie's syfer, in sy midde billik en menslik. Volgens Ilan Pappé, en dis een Joodse professor in geskiedenis aan die Universiteit van Haifa, hy het baie sympathie vir die Palestijnen. Hy sê die teendeel is waar. Die Israëlse regering behandel Jode uit Noord-Afrika en elders redelijk stief, om nie eens te praat van die onwettige immigranten nie. Nou in Suid-Afrika is daar tans een advertensieveld toch wat gevoer word om die Israëlse besetting van hierdie gebiede uit te beeld. Nie minder nie as 12 advertensieborde is op strategische plekke aangebring. Een is glo by die Hatfield stasie van die goudtrein. Ek het dit self nie gesien, maar daar is gerapporteer in van die koerante daaroor. Dit word gedoen in navolging van een soortgelyke veldtog in die VSA. Nou my lesing vorm nie deel van hierdie veldtog nie. Dit is beplan lang voor ek van die veldtog gehoor het. Om die waarheid te sê, ons gespreksgroep het van ja die boekie Who Owns the Holy Land bespreek. Nou ek het net hier so twee foto's om vir julle iets te wys van hierdie ontsaglike muur wat tans onder konstruksie is.
Julle kan daar sien, ek meen, hoe hoog strek daar die muur? En die ander feit is, Israel het het nie gaan oprig op die erkende grenslyne wat die VN neergeleid. Nie, hulle het nog so paar kilometer van die Palestijnse grondgebied ook nog gesteel. Daar kan julle sien, dis in Bethlehem geneem. Hierdie ontzaglike muur wat daar gebou word om die Palestijnen in te perk, en dit word gedoen sogenaamd om Israëlse veiligheid of die Israëlische veiligheid te verseker. Daar kan julle 'n kaart sien. En dis die muur, dis hoe hy al om en om strek om die Wes-oewer. Dis die Wes-oewer hierdie. En hulle is nou al besig hier moet nog dele opgerig word. Maar julle kan sien hoe ontzaglike muur hierdie is wat daar gebou word. Nou, dis die boekie wat ons bespreek het, hoe ons die Holy Land, dis so, nie, ek dink nie as oor die 60 bladsy nie, geskryf deur Lloyd Gehring, en julle sal al gehoor het, dat ek 'n paar keer na om verwys, hy was op 'n stadium professor in Oud Testament in Nieu-Zeeland, ek het eers later jare van hom gehoor, en in hierdie boekie bespreek hy dan juis hierdie saak. En hy behandel het in 4 hoofstukkies. Hy begin met deur te praat dat ons kan praat van die Joodse aansprake, die Palestynse aansprake, die rol wat Brittanje in hierdie gebeure gespeel het, eintlik in die totale gemors wat ontstaan het, en nou uiteindelik die rol van die VN en die VSA. Nou goed, as 'n mens na hierdie landjie verwys, wil ek net so 'n bietjie na die geografie ook gaan, want het is toch goed om net bietjie daarna te kyk. En dit is dat hierdie landjie, dis 'n klein landente wat Afrika en Europa en Asië verbind. En dis geleë gedeeltelik op die Afrika en die Arabiese pla. So daar is verskuiwings wat ook daar plaasvind, en dit is hoekom ons die Dooie See en die Jordaan as grens daai, dis precies op daai foutlyn wat hierdie slengdal, kan een mens dit ook noem, lê, want dit is deel van die slengdal wat deur Afrika uiteindelik ook loop, die weet julle, hierdie slengdal wat hier oploop, en die vermoede is dat oor biljoene jare gaan daai deel waarskynlik wegskuif van Afrika, maar ons sit huidiglik nog met probleme wat ons moet oplos, as was dit dalk makliker. Hierdie is 'n satellietfoto van die gebied, en daar kan jy sien, dis die Sinai skiereiland, daar is die Dooie See, en dan loop die Jordaan net bietjie daar op, en dis die Arabiese plaat, so die skeidslyn loop hierdeur, en dis hierdie ou klein stukkie landjie, hierdie klein landengte, wat al hierdie probleme veroorsaak, en dit was oor al die eeuwe, ons sal nou daarby uitkom, die geval gewees. En dit word ook vertel dat die ons voorouers wat hier uit Afrika gekom het, oorspronklik juis op daai landengte deur is in Europa en Asië en die Amerikas en hoe ook al. So dit wys net hoe strategies hierdie klein landjie dan uiteindelik ook is. Maar goed, ek het die boekie van Gehring gebruik om soort van my lesing bietjie aan te vul, maar dit is nie 'n opsomming van daardie boekie, dit is bietjie iets meer. Nou, my lesing sluit ook aan by die lesing wat Martin Momberg, so ruk terug, het ons haar genooi, het sy ook gekom, om bietjie die ene anders te vertel van die EAPPI project. Dit is 'n project van die Wêreldraad van Kerke, waar hulle saam met die Palestijne ook beweeg en probeer om die menseregte vergrype wat plaasvind onder die wêreldse aandag uiteindelik ook te bring. Nou, alhoewel my lesing by haar en die veldtogvoerders se sienings aansluit, bevat dit bloot die sienings van 'n besorgde individu. Ek het my lewe lank simpatie met die slagoffers van die Holocaust gehad, maar ek het net soveel simpatie met die Palestynë se haaglike omstandighede ontwikkel, sedert ek Israel-Palestina in 1998 besoek het.
Nou, waar sal een mens nou begin as jy hierdie probleem bespreek? Mens kan met die Bybel begin. Nou is die interessante dat die heel wat conservatieve christene en jode sal uiteindelik sê, maar die belofte is dan aan Abraham gemaakt, hierdie land is hulle land. En as mens die Bybel begin lees, dan is het nogal moeilik om te bepaal, maar waar is die grense van hierdie land, hierdie beloofde land? Nou, daar is vier soort van groepe beloftes wat een mens amper kan sê, want die belofte verskil, dit is nie eenvormig nie. Eerst kan een mens praat van die land Kanaan, die groter Israel, dan die land van Dan tot by Berseba, Dan is in die noorde geleë en Berseba in die suide, en dan kleiner Israel. So in die Ou Testament self is daar nie 'n eenvormige aanduiding van wat is die grense nou van hierdie gebied nie. En dan moet die mense ook onthou dat toe hierdie dokumente geskryf is, mense nog nie nationale state geken het nie. Grense is nie getrek soos ons grense vandag trek en grens, ons lande afbaken. Mense het gekom en gegaan en jy het breed weggepraat van een gebied. Nou as ek net een paar tekste gauw met julle behandel om te wys waarmee ons te doen het. Die eerste is dan die land Kanaan. Ons vind die volgende in Genesis 12 vers 7. Nadat hulle in Kanaan aangekom het, dis nou Abraham en Lot, het Abraham deur die land getrek tot by Sichem se aanbiddingsplek, by die groot waarseierboom. In daardie tyd het die Kanaaniete die land bewoon. Toe het die Here aan Abraham verskyn en vir hom gesê, aan jou nageslag gee ek hierdie land. So, dis die land Kanaan. Maar wat is nou die grense van die land Kanaan? As ek so nog een kaartjie kan opgooi, dit is die sogenaamde vrugbare halfmaan, en Abraham sou dan nou sogenaamd hier van Ur, van die Galdeers, gekom het en hier in die beloofde land om kon vestig het. So ergens daar is die land Kanaan. Maar soos julle ook kan sien, Palestina, Israel, Palestina sit hier op die een horinkie van die halfmaan, en dis regtig nie so 'n vrugbare land nie. Dis nou regtig nie die land wat oorloop van melk en hening nie. Ek het op 'n stadium toe ek daar was, en ek in Galilea bietjie rondgeloop het vir Dina laat weet, net onse liewe Here kan hierdie stukkie land lief hê, want dit is basaltiese lava, en dit is droog, en, nou ja, maar die mense is lief vir hierdie land, en hulle maak bestaan daar. Goed, dis die land Kanaan, en dan kan een mens na die volgende gedeelte gaan, en dis nou die sogenaamde groter Israel. Op daardie dag het die Here 'n verbond gesluit met Abraham, en vir hom gesê, aan jou nageslag gee ek hierdie land, van die Egipte spruit af, tot by die Eufraat, die groter rivier. Nou, ongelukkig is hierdie een so bietjie dof, maar daar's die Eufraat en die Egipte spruit lê hier. Nou, dit word genoem groter Israel. Nou, daar's selfs mense, selfs conservatieve jode wat sê, maar dis uiteindelik die gebied wat Israel moet inpal. Dit wil sê, dit sluit Syrië in. Nou, ek wil amper sê, die gebeure in Syrië moet ons bietjie nie baie lichtelik opneem. En die rol wat Israel speel, moet ons ook nie lichtelik opneem. Hierdie ouwens is nie onder kalkoene uitgebroei. Goed, dan kom ons by die volgende een, die gedeelte van Dan tot by Berseba. O nee, ek wil net hierdie gedeelte, ons vind ook in die boek Jesaja, so idealistiese hoop, dat ergens in die toekoms die land en die gebied anders sal lyk. Hier staan, daardie dag sal daar 'n groot pad van Egipte af tot by Assirië loop. Die Assiriërs sal Egipte besoek en die Egiptenaars Assirië, en hulle saam sal die Here dien. Daardie dag sal Israel die derde wees, en saam met Egipte en Assirië sal hulle die aarde tot seën wees. Die Here die Almagtige sal hulle seën en sê, geseend is my volk Egipte,
En geseend is Assyrië wat deur my geskep is. En geseend is Israel, my eiendom. Die drieling. God het nie net een uitverkore volk volgens hierdie nie. God het 'n drieling. Egypte, Israel en Assyrië. Maar hierdie goed word deur mense misgekyk. Nou goed, my een professor het gesê, maar dis nou een van die onvervulde profesieë van Jesaja. Dit sal in die toekoms ergens vervul word. Maar nou ja, ek het nog nie gehoor dat hierdie National Highway van Egypte tot Syrië, Assyrië gebouw is nie. So miskien kom daar die tyd nog, maar ek dink dit sal na my tyd wees. En dan kom een mens nou by die gebied van Dan tot by Berseba. Ek kon een gedeelte in Rigters ook lees, daar is hele paar wat praat van Dan tot by Berseba. En solang Salomo geleef het, het die Judeërs en die Israeliete van Dan af tot by Berseba veilig gewoon, elkeen met sy eie wingerdstok en sy eie vyeboom om onder te sit. Nou, dit is vir my interessant, jy sê hierdie. Kyk, as jy jou eie wingerdstok, dat jy dan jou wyntjie kan maak, en jou eie vye boom wat dan so'n bietjie skaduwee kan verskaf, en so af en toe kan jy dan vye eet, en bietjie gedroogde vye maak. Dis die idealistische teken van hoe dit vandag gaan. Nou volgens Axel Knauf, en dis een Duitse oud-testamentikus, dui die benaming van Dan tot by Berseba, die grense van die gebied aan, waaroor die omriede. En dit was een Noordrykse dynastie, waaroor hulle regeer het. Die Omriede was een dynastie van die Noordryk, en dit sluit die konings Omri, Agab en Ahasia in. En hulle het ongeveer van 876 tot 849 daar regeer. Nou op 'n kaart lyk dit nou min of meer so. Hierso is die Noordryk, wat dan Israel genoem is, en hier is die Suidryk, Juda. En daar is Dan, en ek kan sien, Dan lê eintlik verder noord. So Dan tot by Berseba is hier onder geleë. Goed, so dis die, maar nou weer eens kan jy sien, hier word nie duidelike grense nie. Dit is sulke stede wat maar net aangedui word. So die Bybel self praat nie uit een mond oor wat is nou die grense van hierdie land nie. So wat is nou die heilige land? En wat is sy grense? Kan een mens hierdie oud-testamentiese tekste nou gebruik om jou te beroep en te sê, maar hierdie land is ons in, of hierdie land behoort net aan die jode, of wat? En ek wil sê, een mens kan nie die oud-testament so gebruik nie. Dis simplistisch om so te werk te gaan. Want eerstens praat die oud-testamentiese tekste nie uit een mond nie, tweedens moet ons ook weet, dis geskryf vanuit die perspektief van die mense wat die land beset het, die Israeliete dan. Dis uit hulle perspektief geskryf. En die God wat praat by grasie van die Israeliete. Dis hoe ons weet, gode praat nie vanself nie. Dis altyd mense wat namens gode uiteindelik praat. En dan die laaste een, dis nou kleiner Israel. En dis interessant, jy vind hierdie tekst dan ook in Genesis. Nadat Lot van Abram af weg is, het die Heere vir Abram gesê, kyk toch rond, kyk van hier af waar jy is, na die noorde en die syde, na die ooste en die weste, die hele land wat jy sien, gee ek vir altyd aan jou en jou nageslag. Nou as een mens bykie gaan kyk, waar sou Abram op hierdie oomblik staan, dan is dit ergens tussen Bethel en Ai. En nou, enige een van julle wat so'n bietjie aardrijkskunde ken, sal weet, ek ben, as jy na jou horizon kyk, dan is dit hoogstens 13 kilometer van jou af. So, een gebied 13 kilometer rondom jou, is nou toch nie een groot land nie. Dis die land wat aan Abram beloof word. Nou, wat er landjie is dit die? Dis eintlik maar die Persiese provinsie Jehud. So, een mens kan sien hoe dat die grense van die beloofde land alleen maar verskuif na gelang van wie skryf en wanneer geskryf word.
Maar nou sien een mens dat conservatieve mense graag na hierdie goed gryp. En as een mens nou met mense op grondvlak praat, dan hoor een mens onder andere die volgende. Hierdie is, het nou hierdie naweek se Mail and Guardian, is daar artikel ook weer wat sê die hele optie van tweeverdeling van die land is daarmee heen. En die vrou wat die artikel geskryf het, verwys hier na Jood wat sê, "We are supposed to hand over our heartland. This is my country, where my roots are, where my history is, where my destiny is, where the Jewish people were born, exiled from, and returned to. The community will never be destroyed. There will never be a deal with the Palestinians." Nou, ek meen, as die verhoudinge so verhard het, as mense uiteindelik sê, kyk, daar is nie 'n saak nie, en ons gaan net eenvoudig oor julle loop, julle moet dit nou maar net aanvaar, dan kan een mens sien, ons sit met een krisis. Goed, hier is maar net weer een aanduiding van die twee rijke, en geleerdes is deesdae ook van mening, wat sê, ons dink, daar was so'n koninkryk van Israel, wat David opgerig het in Salomo, maar dis waarskynlik nie. Sommige wil sê, ons moet eintlik hier begin, waar jy met twee aparte ou koninkrykies hier in Palestina te doen gehad het. Want ons lees eintlik nie uit buite Bybelse bronne van die koninkryk van David en Salomo, maar ons hoor wel van koning Omri, of die dynastie van Omri, en dan ook van Juda later. So daar is nie so duidelike uit archeologiese bronne aanduidings, dat daar ooit werkelijk so omvattende koninkryk soos die van David en Salomo was nie. Goed, maar soos ek gesê het, om jou te beroep op tekste het nie veel nut nie, en dit maak die probleme net groter. Een mens moet ook een beetje kyk na die geskiedenis van hierdie land, en wie nou oor al die eeuwe al hier gewoon het en nie gewoon het, dit verower het en weer verloor het. En een mens kan eindelijk begin voordat die Israeliete daar aangekom het, en gevraag het, oké, maar wie het toe hier gewoon? Goed, my collega Koenie Skeepers het met die vorige lesing so bykie die saak bespreek, so ek gaan dit nie van daar afvat nie, ek vat dit nou ongeveer van 722, toe die hierdie twee rykies tot stand gekom het. Nou eers kom die Assyriërs en hulle palm die Noordryk in, die gaan tot niet eindelijk in 722, en daai groep, die noordelike groep, word na Assyrië toe weggevoer, ons weet nie precies waar en oorals nie. Gewoonlik word daar ook verwys na die 10 stamme, dis nou die 10 stamme sou daar gewoon het, en dan word daar ook soms gepraat van dat die 10 stamme op een stadium na Brittanje toe is, die hulle is eindelijk die afstammeling van die 10 stamme. Mens vind allerlei snaakse idees onder mense oor waar hulle vandaan kom. En daar is daar steeds mense wat hierdie idee propageer. Later het die Babyloniërs gekom en die Suidryk ingepalm en die Judeërs Babylonië toegeneem. Maar in 539 oorwin die Perse die Babyloniese Ryk, hulle laat die Judeërs terugkom om dan weer hulle in die land thuis te maak. En dan word een tweede tempel gebouw, nou nie so wonderlik soos die een sogenaamd wat David, of liever wat Salomo gebouw het nie. Maar daar het die geskiedenis nie gestop nie. Ons vind dat die, ja, daar is eers, ek het so'n kaartje saamgebring net om te wys die Persiese Ryk, toe die Perse aan die wind gekom het, op die hoogtepunt van hulle bestaan het die Ryk sy grens ongeveer daar geloop. So, Palestina was nou onder beheer van die Perse gewees. En hulle moes maar doen wat die Perse sê. Hulle het wel gehoop dat hulle een of ander tyd weer onafhankelijk sal word.
En dis waar hierdie hele idee van een messiaanse verwachting vandaan kom. Ons sal weer een koning uit ons eie geledere kry, wat oor ons sal regeer. Maar die Perse het hulle dit nie toegelaat nie. Toe kom die Grieke of die Grieks-Macedoniese Rijk van Alexander, dit beslaan daarie hele gebied. Alexander wat so in ommesinnetjie deur die hele ou nabij ooste beweeg het en ingepalm het, totdat hulle by Indië gekom het en die ou verhaaltje bestaan dat toe sy soldaten daar aangekom het, hulle gehuil het oor daar nie meer lande was wat hulle kon inpalm nie. Maar dit is waarschijnlijk net een legende. Maar Alexander het met groot en baie blits vannacht hierdie gebied ingepalm. Maar hy sterf en hy het geen opvolger nie en dan word sy hierdie gebied uiteindelijk onder sy generaals verdeel. En dan is daar een groep wat sogenaamd bekend staan as die Seleukide. Hulle kry die noordelike gedeelte hier van Syrië af en verder hierop en die Ptolemeërs wat Egypte inpalm. En weer eens soos so dikwels in Israëlse geschiedenis is hulle vastgedruk tussen twee magte. Ferdinand Daist het in een van sy boekies praat het daarvan, Israël was altyd soos een smeersel op een toebroodje van twee kante af. Daar is altyd ons in die noorde wat hulle moeilikheid gee of uit die syde Egypte. Gedurig deur vaste druk op hierdie klein landengte. Maar uiteindelik, tydens die regering van die Seleukide, het die Jode vir so kort oomblik onafhanklikheid gekry. Dit was as gevolg van Antiochus die vierde se handelinge en dan die Maccabeese opstand. Miskien het julle ook al gehoor van die Maccabi spele, wat Israel hou as amper een soort van Olympiese spele, wat hulle in hulle land vier. En dit gryp juist terug na hierdie Judas, Maccabeus, die Hasmoneers, wat in daai tyd die Syriërs die loef afgesteek het. En vir 'n klein oomblik het hulle onafhanklikheid gekry. Nou ek het vir julle so'n tydlyn ook uitgedeel, en julle sal sien op die tydlyn, word daar jy so'n kort periode aangedui van die Hasmoneërs. Dit is daar een Palestine under changing sovereignty, van 142 tot 63. Nou net, as ek terwyl ek hierdie kaart by julle het, kyk op die linkerkant, dis die Jode se tyd wat hulle die land beset het. Dis so ongeveer van 1012 tot 587 beset hulle. Dan, of het hulle een regering, onafhanklikheid, ISC. Dan hier in die tyd van die Hasmoneërs, en dan kom die Romeine. En vir 'n lang tyd het hulle nie seggenskap nie, en dis nou maar eers onlangs. Nou kan julle kyk, die periode, vergelyk dit met die periode, heel op rechterhand, wat die moslims, of moslimgroepe, dit beset het. Hier van 636 af, wat van die moslims die land ingepalm het, en dit duur tot en met, of na die kruistochte, die kruisvaders kon nooit daar in slaag om regtig Palestina in te palm nie. Met die eerste kruistocht het het wel gebeur dat hulle tot in Jerusalem kon kom, die kruisvaders, hulle het die koning daar ingestel. Nou het ek sy naam van Godfried von Bouillon. En ek weet nie wie van julle al in Brussel was nie, maar op een van die pleine kan jy daar gaan kyk, hier is die standbeeld van die eerste christelike koning van Jerusalem, Godfried van Bouillon. Die is daar opgerig. Nou, die christen het gehoop, nou is die land ons in, maar hulle kon nooit, of die kruisvaders kon nooit regtig daar inslaag om
die Arabische moslims te verdryf nie. En dan uiteindelik vind ons die dynastie van die Abbaside, die Umayyade, die Abbaside, die Fatimide, dis allemaal mense wat aanspraak gemaak het daarop dat hulle afstammelinge is van, of directe afstammelinge is van die profeet Mohammed, en die Umayyade het op een stadium vanuit Damascus oor Palestina regeer, die Abbaside vanuit Bagdad die land regeer, die Fatimide vanuit Egypte. En dan op een stadium met die Seljuks, dis een Turkse groep, het hulle ook een sê oor die land gekry. Goed, maar dan uiteindelik, as een mens daar by die Ouyabide kom, dan is dit weer uiteindelik in hulle hande. En dan kan julle maar kyk, as een mens nou die totale tydperk se optel, dan is het duidelik dat die Arabiese moslims, die Turke, al langer in hierdie gebied was, as wat die Jode in hierdie gebied uiteindelik was. En oor al hierdie jare het verskillende mense hier in beweeg en uitbeweeg, die land beset, nageslagte nagelaat. So, aan wie behoort hierdie land dan nou uiteindelik? Mens kan uiteindelik sien, jy het maar dieselfde probleem eindelijk te doen as wat ons in Suid-Afrika mee te doen het. Maar ek wil net so een tree teruggee na die tyd toe die Christene nou die staatsgodsdienst van die Romeinse Rijk geword het. En onmiddellik het die vraag uiteindelik ook by die Christene regerers geword, moet Christene of moet mense wat hulle tot die Christendom bekeer, Jode word? Dit was een van die belangrikste goed wat bespreek is. Dit word alreeds in die Nuwe Testament deur Paulus opgehaal. Paulus teenstander daarteen. Daar was van die ander groepe wat gesê het, nee, hulle moet, Christene moet eers Jode word om werklik Christene te kan word. Dan die volgende groot vraag was, en wat van die Ou Testament? Moet dit deel van ons heilige geskrifte wees, of nie? En die derde groot vraag, is die heilige land ook ons in? Of is dit net die Jodese? En die vierde vraag, en wat maak ons nou met die Jode, wat hier onder ons woon? As ons dan nou die ketters vervolg, moet ons nie ook die Jode vervolg? Hulle is nog erger as die ketters, want hulle misken die Messias. So hierdie vier vrae het die Christene hier in die vierde eeuw en daarna, na Constantijn se tyd, bezig hou. Nou kan julle sien dat al hierdie goed het die Christense verhoudinge met Jode beïnvloed. En heel interessant, Augustinus het hierdie laaste vraag theologisch probeer beredeneer. Wat moet ons met die Joodse burgers maak? Hy het gesê, nee, die Jode was die bewaarders van die heilige geskrifte. Daarom moet ons hulle daarvoor krediet gee en eerbiedig, en daarom moet ons ook hulle toelaat om te bly voortbestaan. Maar afgesien daarvan moet ons is die Jode eindelijk vir Christene die sigbare bewys dat dit wat Christene glo waar is. Want die Jode word oorals verdruk, want dis deel van hulle straf, omdat hulle Jesus gekruisig het. So as jy sien hoe die Jode verdruk word, wees bly daaroor, weet dat dit die waarheid van die evangelie bevestig. God straf hulle. As ek net so kan afdwaal, julle weet ook van die ou boer wat na die boereoorlog Brittanje toe is, en toe hy terugkom, toe sê vir die mense, sê, manne, julle hoef nie bekommerd te wees nie, God straf hulle met die weer. ja.
goed, maar nou sien ons hoe dat die verhouding vooral tussen Christen en Jode nie altyd gemakkelijk was. En in Europa is die Jode dikwels dan ook vervolg. Ek wil julle net na hierdie een ook terugneem, en dit is wat deur 'n Joodse geleerde geskryf is, wat so 'n bietjie oor die verhouding tussen die Jode en Christene geskryf het. En hy sê, the anticipated accession to the pinnacles of world power had considerable impact upon Christian thought. Dit was nou hier in die 4de, 5de eeuw. Now that the meek had inherited the earth, doctrines of martyrdom and suffering servanthood were supplanted by an ideology of triumphalism, which identified victory and success upon the stage of history as irrefutable evidence of divine approval. Nou dat ons uiteindelik ons godsdienst erken is as die godsdienst van die Ryk, dit wys dat God aan ons kant is. Dit wys dat ons reg glo. En dit gee vir ons uiteindelik die reg om te handel soos ons wil handel. Nou, weet julle, Constantijn het hom tot die Christendom bekeer. Sy ma, Helena, het ook bietjie Israel of Palestina gaan besoek en allerlei plekke daar aangewys en kerke is gebou. En so het Christene dus ook soontoe verskuif. Maar in hierdie boekie van Mark Saperstein, ten die einde skryf hy die volgende, en hy sê, maar hy is bekommerd oor die feit dat daar soveel aandrang is, dat die Jode uiteindelik ook moet terugkeer na die grense wat vir hulle neergelê is, onder andere deur die VN. En hy sê, while the Jewish people and religion were able to survive almost 1900 years in exile, without a state of their own, the loss of Israel today, soon after the Holocaust, would be a trauma from which the entire people might never recover. En dit is die soort vrees wat by baie mense leef. En as jy met Jode en Israelies oor hierdie hele probleem praat, dan sê hulle, maar misken julle ons bestaansreg? Wil julle die Jode nou weer totaal vernietig? En dis nie waarom dit gaan nie. Dit gaan daarom dat hulle besig is om hierdie hele land op te voeter en die regmatige aanspraak van ander inwoners te misken. En dit skep geweldig spanning in die ou nabye ooste. Of in die nabye ooste. Ek wil net hierdie kortliks ook met julle behandel, die Ottomanryk. Want ons word groot op skool deur net van die geskiedenis van Europa te leer. Maar hier in Turkye ontstaan 'n ryk wat uiteindelik 'n magtige invloed op Turkye, Griekeland en die nabye ooste gehad het. Die Ottoman Turksryk. Alreeds in 1382 beset hulle gedeelte daar. Hier's Griekeland. Oos-Griekeland kan 'n mens dit amper noem. 1430 dring hulle die Balkanstate in. En dis waar heidiglik ook al die spanninge nog steeds vandaan kom. Teen 1453 neem hulle Konstantinopel. Nou, Konstantinopel was op 'n stadium dan die hoofstad, eintlik het keizer Konstantin die hoofstad van die Ryk verskuif na Konstantinopel. Nou, as ek net terug gaan, net laat julle kan sien, daai ou stukkie landjie, daar was nog die oorblysels van die Konstantynse Ryk. En toe die Turkse moslims die stad in 1453 inneem, het Christen in Europa gesê, nou is dit die einde van die wêreld. Goed,
Op sy hoogtepunt kan jy sien, het die Ottoman Ryk hier diep ingedring, tot so ver as Oostenryk. En op een stadium het hulle die Oostenryk, Hongaarse Ryk, bedreig. En dit was so hitte, of Europa het moslim geword. Uiteindelik het die Europese magte daarin geslaag om die Turke te verhinder, om verder in te beweeg. Maar julle kan sien hoe groot. En hulle het, eindelijk met die volgende een, ook uiteindelijk Noord-Afrika beset. So dit was een machtige rijk geweest. En hierdie mense was nie een klomp palookas, oningelig, net wreedaards, wat ek al nie. Fyn kultuur ook, nagelaat. So ons word dikwels net eensydig ingelig oor hoe wonderlik dit in Europa gaan het, maar dit ook heeltemal goed hier in ander dele van die wereld daarom toegegaan. Maar dis hierdie oorblijfsels waarmee ons steeds sit en worstel. Nou as een mens net kortliks kyk na hierdie Israel apartheid timeline, wat ek vir julle ook afgedruk het, net om so ietsie te verstaan van die huidige probleme, is een groep jode onder leiding van Theo Herzl stig een beweging, politieke sionisme, en hulle begin pleit vir ergens moet een land vir die jode tot stand kom. Hulle het eintlik gesê Palestina. En al meer en meer begin propaganda maak daarvoor. Dan is daar Jewish National Fund uiteindelik in 1901 tot stand gebring om hierdie verskuiving van Jode te befonds. Die Britte na die Eerste Wereldoorlog, toe die Ottoman Ryk uiteindelik tot niet gegaan het, het Frankryk seggenskap, of het hulle Syrië as mandaat gekry, Syrië en Libanon, en die Britte het seggenskap oor Palestina gekry. Dit was soort van om toe te sien dat die lande nou ontwikkel en uiteindelik ook deel word van die groter wereld. En dan kom daar een van die vername Britse bestuurslede, hoe ook al een mens wil noem, en hulle stel een verklaring sogenaamd op waarin aan die jode beloof word dat hulle kan hierdie land uiteindelik gaan kry. Maar uiteindelik praat die Britte ook met die Arabiere, want hulle het goeie verhouding met die Arabiere gehad. En daar word aan hulle ook beloftes gemaak. En die beloftes balanceer mekaar toe nou ook nie lekker uit. Nou die Eerste Wereldoorlog het dan die tot niet gaan van die Ottoman Ryk gesien. Daaronder sien julle die Britse mandaat van 1920 tot 47. En dan 1947 of die Jode en die Moslems, Palestijne is gedeelig deur aan mekaar tydens hierdie mandaattyd en op 'n stadium sê die Britte net, ons gooi handdoek in, ons onttrek net. En hulle het gesê, ek dink dit was Mei 1948, pak ons goedjies en ons loop. En dan, en die Jode op daai stadium het gesien in watter rigting die goed beweeg, hulle het gesorg dat hulle goed bewapen word, wat ek al, en toe die Britte onttrek, toe storm hulle in die land in, en verdryf van die Palestijne en van hierdie klein dorpies, wat oor Palestina versprei was. Daar word vertel dat hulle gewoonlik van drie kante omring is, en net een opening is gelaat vir mense om uit te vlug. En as mense uitgevlug het, het van hulle van die Israelies ingegaan, die Jode ingegaan, daai plek plat gemaakt, so dat mense nie weer kan terugkeer nie, en dit uiteindelik ingepal. En vir hierdie mense gesê, kry hulle ry, Jordanië toe of waar ook al.
So hulle vat uiteindelik meer as die 55% wat aan hulle toegesê is. En daar kan julle sien, die 49, almost 90% of Palestinians now cleansed from the new Jewish state. So hulle het magtig te werk gegaan om net eenvoudig die Palestijne te verdryf. En dan plaas hulle ook hierdie mense wat agtergebly het, want daar het ook mense agtergebly, plaas hulle onder militêre beheer. En die Palestijne wat agtergebly het, mag net kom en gaan soos hulle wil. En daar word ook wetgewing uitgevaardig oor waar hulle mag beweeg en waar hulle nie mag beweeg. En hulle kry nie dieselfde burgerskap ook as die Joden. En dan weet julle, in 1967 het Egypte, Libanon, Syrië, Israel aangeval. Israel het in die tussentijd homself goed bewapen, ook dankzij Amerika. En het die oorlog gewen. Ek was op die stadium standaard 8 gewees en ek kan onthou die foto's in die Koran van hoe die Egyptenare of die Egyptiese leer gevlug het met net die skoene wat so Sinai woestijn achtergelaat. En nou besef Israel selfs die Sinai skiereiland. Goed, so een dat wil sê hulle het nou al groter gebiede. En dan in die 70er jare hoe dat Israel verder gebiede beset. En dan in 87 ontstaan opstand onder die Palestijnen, wat sê, ek meen, so kan dit nie aangaan. Dit word die eerste intifada genoem. Nou is daar ook gedurig die pogings wat aangewend word om te bemiddel tussen hierdie groepe, maar het kan julle nie maar tot vrede kom nie. Palestijnen aanvaar nou maar die de facto feit dat die Israëli's groot dele van julle geneem het en kom nou net tot rus. En die Palestijnen wil dit nie doen. Hulle vereiste is nie, daar moet weer die mense wat verdryf is, moet toegelaat word om weer te kan terugkeer en so meer. Nou goed, en dan in 2000 breek die tweede intifada ook uit, julle weet van die gebeure in Gaza. Gaza is een van die digst bevolkste dele en uiters armoedig, en dan weet julle ook onlangs wat daar 'n boot was om soort van verligtings hulp vir die vasgedrukte Palestijnen te gaan gee, en hoe dat Israel hierdie skip uiteindelik gaan beset het, wat ek al mense doodgeskiet het, en so meer, en so meer. En van die Israëli's self het gesê, nou het julle uiteindelik te ver gaan. Daar was redelik besware, maar soos altyd is dit vergeet. Net om so bykie, deur middel van kaarte dit net vir julle aan te draai, in 1937, toe die Balfour-verklaring, toe dit duidelik word dat die Balfour-verklaring, hierdie twee verdeling van die land, gaan nie lekker werk nie, het Brittanje een commissie aangestel om nou weer die saak, want hierdie commissie het ook gesê, die soort van beloftes wat aan die Jode gemaakt is en die Palestijnen kan net nie versoen word. So julle moet met ander plan na vore kom. En daar is gesê, okay, maar kom ons gee daai gebied vir die Jode en hierdie gebied vir die Palestijnen. En hierdie gedeelte moet steeds onder Britse gesag. Dus nou hiervan Tel Aviv deur na Jerusalem toe. Dis so 'n korridor wat geskep word en sê dit bly onder beheer van Brittanje. Maar dit het nie gewerk nie, nie een van die twee groepe. Die VN het met die voorstel gekom van verdeel die land, Israel kan daardie gebied kry, daardie gedeelte, hierdie gedeelte langs die kus en hierdie gedeelte. Nou, as een mens gaan kyk ook na die besetting, het die Jode hier weinig
oorspronkelijk mensen gehad wat daar gewoon het. Dit was hoofsaaklik gebied wat die Palestijnen. En die Palestijnen kry hierdie gedeelte, dus dan die Gaza-strook en dan hierdie gedeelte, die Westbank en dan daar een gedeelte in Galilea. Hier is net een ander prentjie waar ek die Palestijnse gebieden, daai gedeelte. So drie, hier is drie stukjes land vir julle elkeen, wees nou tevrede en kom nou terug. Maar dit was vir geen een van die groepe aanvaarbaar. En na die 48 gebeure tot en met 1967, kan jy sien wat het gebeur? Die Israëli's het hier hele gebied, hulle die Palestijnen daar vastgedrukt en die Palestijnen hier vastgedrukt en hier hele gebied het onder beheer van die Israëlse regering gekom. En wat latere voorstellen wat nou gemaakt is omdat van die Joden ook in die Westbank begin nederzettingkies bou uit, was hierdie met die Camp David braad in 2000, het hulle gesê, maar kom ons gee daai gedeelte ook vir die Jode van die Westbank en hierdie gedeelte ook vir die Jode en dan hierdie gedeelte ook vir die Jode. Palestijnen, julle behoort daarmee tevrede te wees. Nou kan julle sien, ek ben, hoe de Joods kan jy hierdie soort van inpalming van hulle land goedkeer? Nou as die Palestijnen by tye moedeloos raak en begin klip gooi, dan word daar gesê, maar kyk wat doen hierdie ons, hulle gooi ons met klip. Maar as die Jode reageer en die ouwens met tanks en machinegeweer aanval, dan kyk die wereld aan die koers. En net om te wys hoe dat die Israëli's besig is om die Westoever te beset met hulle nederzettingkies. En nou word daar een muur gebou, juist om hierdie nederzettingkies dan ook in te sluit. Die Palestijnen word al meer en meer een kant geskuif. Hulle waterbronne word ook ondermijn. Martin Momberg het juist vertel, wetgevings uitgevaardig wat sê, die Palestijnen mag nie nieuwe boorgate inrig nie, hulle mag ook nie dieper as 'n sekere lengte boor nie, maar die Jode mag dit wel doen. En so draineer hulle die arme Palestijnse se watervoorraad. Ek het selfs ook gehoor dat die Israëli's hier ook van hulle vullishope, stortingshope, uiteindelik gaan maak. Dit wil sê, hulle maak dit vir die Palestijnen godsonmoontlik om soort van bestaan te kan maak. En wanneer hulle hierdie meer dan ook gaan bou, vernietig hulle van die eeuwenoude olijfbome, wat Marty ook uitgewys het. Nou hierdie foto het ek uit 'n boek geneem wat oor die Holocaust handel. Skus, nie daai ene. Nou ja, een mens, ek het sympathie. Sekerlik is my ideaal nie om die Jode te verdryf nie. Ek dink ook groot klomp mense in die westerse wêreld, en daar is ook redelike mense in onder die Palestijne wat sê, maar dis nie wat ons beoog nie. Gee ons net ook wat ons toekom en laat ons billik oor onsself regeer. En nou onlangs weet julle ook dat Netanyahu in die VN gaan praat het en die wêreld gaan vertel het hoe na ons op die oomblik aan 'n kernoorlog staan, want Irak is besig om kernwapens te ontwikkel. Soos julle kan sien, hy sê dus daar's nog net die Irakese het nog net 10% nodig, dan kan hulle die kernbom reg hê. Maar wat hy self nie sê is dat Israel al reeds by 100% staan. Hulle het kernwapens. En die ek wil amper sê die sekerheid is dat as dit tot oorlog kom, Israel bereid sou wees om dit te gebruik, want hulle weet hulle kan 'n kernbom gooi en 'n redelike klomp mense seermaak, maar die Irakese kan nie, want as hulle dit gooi, is die Palestynë
ook in die gedrang. So ek dink nie die bedreiging kom van daar uit nie. Maar die probleem is die Israëli's wat onbillik in hierdie hele situasie is. Nou, wys ek my net al hierdie inligting, het ek uit 'n klompie boeke ook gekry, A Modern History of Palestine, geskryf deur Ilan Pape, is 'n Jood, wat ontsettend, en daar is Jode wat probeer om te bemiddel, wat ook vredesorganisaties tot stand gekom het. En dan hierdie boek, Israeli Apartheid, want het word meer en meer gesê, wat Israel doen, is maar eintlik wat ook in Suid-Afrika gebeur het. Israel en Palestine, why they fight and can they stop? Nou ja, dit lyk nie so nie. En dan die ander een van Uri Duyvesz ook oor apartheid Israel. Goed, daarmee my praatjie. Enigste state se ambisies en se nood aan toegang tot olie Nee, dit is so, dit speel inderdaad 'n rol. En dit is, 'n mens weet nie altyd precies wat die Amerikaners beoog nie. En hulle beduivel eintlik die Midde-Oosterse politiek en ontwikkeling en so meer. Met hulle idee ook van ons soort demokrasie is die ideaal. En dan weet ek nie, julle het ook gesien dat, net ek amper sê, Obama nou in hierdie verkiesingsveld toch gesê het, een van die goed wat hy nou nie ingeslaag het om te doen nie, is om grote vrede, vooral in die Midde-Ooste te bewerk. En hy beoog om dit in die tweede termijn te doen. Wat ek in Israel gehoor het, is dat die ouwe sê, ja maar want het was die land van melk en honing gewees, maar die Turk het gekom en al die bome afgekap, en dis hoekom hy lyk soos wat hy lyk op die oomblik. Is daar enige historiese aanduidings dat het werkelijk een land van honing is, dat die idee reg is, of is dit maar net een verskoning? Kyk, dit lê op die uitroepe van die, of een gedeelte van die vrugbare halfmaan. Eindelijk kan jy sê, die noordelijke gebeelte daar by die vlakte van Megiddo, dis redelijk vrugbaar en so meer. En dan die kusstrook. Maar die hoogland, die Palestijnse hoogland, was maar nog altyd redelijk droog en wat ook al beperk. Daar al vroeger inheemse woude en so meer was, is waar. Mens kan maar net die Bybel lees om te hoor van Simpson wat met 'n leeu en bere. So daar was baie meer as diere lewe ook, as wat daar tans is. Ja, daai vrugbaar, daai die groot veranderinge, dit was in die daai ystydperk was, so dit is 10.000 jaar terug. So dit Bybelse geskiedenis word nie daardeur Die Ottoman Empire was eintlik verantwoordelik vir die einde van, of vir die begin van die renaissance in Europa, want idees in die tyd wat die katholieke regering basis alle nuwe idees gesmoor het, toe met die Otto Empire wat uitgebreid het, het ingevloei weer in Europa en wetenskap en architektuur en so, en het weer vlam gevat. Dit is so. Ek weet nie of julle onlangs gesien het oor die bespreking van die christelike universiteit mense daar in Suid-Afrika begin, en toe daar dame, en ek het nogal gedink, sy slim, want daar word toen gepraat van, ja maar weet nou die eerste christelike universiteit, want universiteite is dikwels die christene begin in Europa, en wat ook al, en toe verwijs hier die vrou na juist een moslim universiteit, wat voor die ander universiteite reeds bestaan. Ja, dit is juist die twee die ouens by Oxford het juist probeer moslim geleerdes naboots, dit die idee, so dit is eintlik
die idee van die Westerse universiteit is, loop terug deur na hierdie Arabiese geleerdes toe. So. Ek en Anne Marie was in 1982 in Israel gewees en ek kan onthou dat ek vir gesê dat ons in Suid-Afrika ons probleme baie gouer gaan oplos as wat dit ooit daar gaan wees, omdat dit godsdienstige konflik is en ons sinne was nou maar net kleur en getalle en so aan. Dis onoplosbaar, solank as wat daar die twee godsdienstige partye is, of die drie. En eintlik moet hulle seker maar een Orania stig, waar die Jode kan bly in een groter demokratiese land, waar daar regte aan die toegekennis en gewaarborg word deur die internationale. Maar dit is onoplosbaar, want dit is moslims en Jood, en hulle kan nie met mekaar praat. Daar is geen manier nie, want dit is albei gegiet, soos wat jy sê, daar is nie onderhandeling. Daar was, as jy in die geschiedenis teruggaan, ek meen, tydens die Ottoman Rijk, het Jode, Christene en moslims vreedsam in die land gewoon. Het die Turkse moslims, Christene toegang tot hulle heiligdomme gegee, hulle die Jode toegang tot hulle heiligdomme gegee. So dat was voorbeelde van vreedsame naasbestaan. Die probleem is juist in ons dag die fundamentalisme. Die verharding van die oordrewe godsdienstige aansprake. En dit skep een krisis. En ek dink dit is waar vir my ook, soos ons, die ene en ons, om net te propageer vir mense, hee een breer perspektief. Ons bestaan maar vir een oomblik op hierdie aarde. Maar iets van ons geskiedenis, ons praat van meme, maar hier is een geskiedenis meme, Jan, wat lyk my ook in ons breine loop lee. Want, ek meen, geskiedenis bestaan nie. Dis mense wat hierdie idees in hulle koppe koester en dan sulke allerlei aansprake maak. As ek reg is, is hulle drie partye land omtrent, die Likud, die arbeiders en dan die religious klomp wat omtrent 10% is. Die ander twee is ewe sterk en hulle die arbeid, die godsdienstparty gewoonlik, hy kies sy kant en so kan hy sy sin. So die Israëli's is eintlik seriously nie godsdienstig nie, weet. Dit is eintlik wat bitter min wat regtig fundamentalisties is, maar dit het 'n redelike sterk sê daar. As mense nou teruggaan in die geskiedenis, ek het juist verwys na politieke sionisme, dit was nie 'n godsdienstige idee om te sê, maar Palestina moet vir die Jode en die Joodse geloof bly voortbestaan nie. Dit is later, dit het soort van later bygekom. En die politieke partye gebruik dit tot hulle voordeel om dan stemme te werf en wat ook al. Maar ek wil net vir julle aanhaling lees, want dit was vir my nogal een goeie beskrywing. Want hierdie drie godsdienste lê baie na aan mekaar. En ek het hierdie volgende, juist in hierdie boekie van Lloyd Gehring raak gelees. En dit is wat een Israeli geleerde geskryf het. Hy sê, Islam is Judaism transplanted among the Arab people, whereas Christianity is Judaism transformed for the Gentile people. Dus ons leen mekaar se verlengde. En as ons net een keer bykie, of hierdie godsdienste net wil kyk na alle eie wortels, denk ek kan dit ook help. Van die probleme en hoe ons moderne demokrasie konseptualiseer in termen van een partij en meerderheid, inherent sit jy met dat probleem, dat klein partije kan buitengewone invloed hee op gebeure, dat 10 of 15% fundamentaliste in Israel ver buiten hulle waarde een rol speel en impak het en so van. Wat ook, mens moet ook nie dink, het weet die potentiaal vir een soortgelijke situasie in ons eie land, waar jy probeer een groot partijgroep, probeer allemaal incorporeer om die stem die mag te kry, en dan gee hulle mag aan ons wat nooit die mag moet heen, een klein groepie. Rado Kadali kan omtrek jy soke broodstuipens maak hier.
Het een van julle, hoekom reageer julle nie daarop? Die oomblik wat ek reageer, trek ek weer die weerlig om my. Maar ek, ek was so in die versoeking om net daar soort redenasies, die swak, haar swak redenasie, ek meen sy kom met emotionele soort van redenasies en aansprake. Ek meen op is, in die artikel het sy onder andere gesê, maar die Israelies is sulke goeie entrepreneurs en hulle gebruik waagkapitaal meer as, hulle is bereid om meer as ander mense te waag, en so meer. Dit ek dink, maar sy is bezig hier om een ekonomiese argument ook in te sleep by een saak wat rarig nie, die argument gaan vir my nie op. Is daar een vreeske volgelingskamp? Mense hou van wat sy sê, hoe meer conservatief ons mense is, hoe meer hou van wat sy sê. Maar anders is dit baie goed invloed, en dis misinformatie eintlik wat sy verkondig. Die sielkundige agtergrond, soos die Holocaust en die programs, is daar een sterk vrees element ook te aanwezig en kan ons dit een korrelasie trek tussen dit en wat in ons eie land gebeur het met soos die tweede, jy weet, die klein groepie en die verdrukking en wat dan eintlik oorgaan van mense wat self verdruk is na om ander te verdruk. Een mens kan het amper nie verstaan dat die terwyl daai gebeure in Europa plaasgevind het van die Jode. Want kyk, dit was veral Oos-Europese Jode uit Rusland, wat eerste een soort van inbeweeg het in Palestina. So hulle het nie so ster die Holocaust beleef, en dat hulle nou in hierdie land uiteindelik hulle vestig, en dan wandade begin pleeg, soortgelyk aan wat die Duitsers gedoen het. En jy noem ons eie geskiedenis ook. En een mens kan het verstaan, en dit is juist ook waarom van die Palestijnen oproep op Suid-Afrika doen en sê, maar julle het deur hierdie verandering gegaan. Kan ons nie by julle uiteindelik ook leer nie. En julle weet ook van die Russell tribunaal wat hier gesit het. Nou kan ek net dit noem. Dit gryp terug op die Britse filosoof Bertrand Russell, ja. En hy het met die Vietnamese oorlog het hy dit soort van gesê, ons moet 'n tribunaal in die wêreld tot stand bring, waarin ons mens, of diegene wat redelik is, uiteindelik die grootmagte tot verantwoordelikheid roep. En nou het hulle so 'n soort gelyke tribunaal in die lewe geroep om te kyk na die Israel-Palestynse probleem. En dit gaan nou so rond om inligting versamel, en hulle het hier in Kaapstad so jaar of twee terug vergadering of het die tribunaal gesit. En ek weet nie of julle kan onthou hoe dat van die Jode in Suid-Afrika ook gereageer en sê, maar jy weet, die tribunaal is een nonsens ding en wat ook al. En al wat die mense probeer doen is om te sê, maar kyk na die probleem. Kom ons haal die emosie, probeer die emosie uithaal en ons kyk na die probleem wat hier uitspeel. Is daar nie op grondvlak allerhande dinge aan die gang tussen Israëli's en Palestijnen, soos uitvoerende kunste, samenwerking, gespreksforums en so aan, soos wat ons hier gehad het pre-94? Daar is vredesbewegings aan die opkom, en dit is wat een mens uiteindelik ook hoop gee, as hierdie ouens bietjie meer momentum kan optel, maar die probleem is altyd die politici. Jou politici is nie van die slimste mens as het kom by probleem oplossing. Jy het betek al die ouwens aan die buitenkant, soos juist nou kunstenaars en so meer, wat kan wys, maar ons kan met mekaar saamwerk. Maar dit skep 'n tydsgees. Dit skep 'n tydsgees, ja. Van my perspektief is daar geen kollektiewe bedinging vir hulle nie. So ek kan nie sien hoe so'n situasie ooit sal opgelos word as daar geen enkele stem is vir die Palestijne in termen van om te onderhandel op 'n breë spektrum vir die hele groep nie. En die feit dat hulle gefragmenteer is en dat Israel sê ons sal net met sekere groep organiseer, maak dat hulle kan kapitaliseer op daai ongeorganiseerdheid. Ek weet nie, is dit een groot rol speler hierso? Ek ben deel van die fragment
tering of fragmentatie is ook deur Israel geskep. En ek meen as jy sorg dat jy die leiers wat na vore kom uithaal, verlam jy uiteindelik die totale organisering van opstand. Maar die feit dat daar in 87 en in 2000 hierdie opstande na vore gekom het, wys dat die Palestynë hierdie punt bereik wat hulle gesê het, maar ons is bereid om die lewe nou neer te lê. En wel ek self dink ons gaan binnekort groot moeilikheid daar kry. Dit is die gebeure in Syrië vir my is onheilspellend. Daar's meer daar aan die gang as waarvan ons weet. Daar is so 'n bietjie gepraat oor die geestelike dimensie, maar ek het so 'n idee as ek luister na wat die mense sê, dat hierdie is maar 'n nationalistiese ding en nie 'n goddelike ding nie. As ek sien hoe Netanyahu en al die ander mense praat, dan is dit hulle inslag, dis 'n volk en die volk wil homself beskerm. Daar's baie dreigemente. Maar het jy in jou soeke gesien dat daar is stellings wat gemaak word dat hierdie volk is daar om 'n goddelike rede en hoe gee hulle dan status aan dit wat aan die Bybel staan in die opsig? Die politici verwoord nie die godsdienstige aanspraak nie, maar op grondvlak. Dus waarom ek daai stelling vir julle gelees het van die een persoon wat sê, maar ek meen hierdie land is aan ons gegee, ons is hier gebore, ens meer, en dis hoekom ons hier is. En dan moet 'n mens nie die verwagting van 'n Messias onder van die konservatiewe groepe miskien nie. Ook die Christene. Ek meen, waarom steun soveel Christene uit Amerika Israel? Is hulle glo hierdie gebeure wat hier afspeel is die gebeure voor die wederkoms. Ek het nou die dag in die koerant gelees, daar is glo nou TV-kameras opgestel in Jerusalem wat nou fokus op die ek weet nie of dit, ek dink sien die Tempelberg nie, die Olyfberg, nie? Want hulle kyk, as Jesus kom, moet die wêreld kan sien, hy kom, en kyk, dit is die aanspraak ook, waarom gesê word, ek ben die wêreld, dis vandag met die media moontlik, dat as Jesus kom, die wêreld kan dit kan sien. Dis nou, en die camera loop 24 uur, hoor. Ja, as hy kom, gaan maar wat vir my net die rare is dat die ouens vergeet, maar daar is ook die belofte dat hy in Galilea gaan kom, so ek vermoed, maar in elk geval Johan, dit is hier onder op grondvlak speel die godsdienst inderdaad 'n groot rol, en self tydens die Britse mandaat ek het gelees van hoe dat die Anglikaanse kerk beweging begin het om sendelinge op te lei en na Palestina te stuur om Jode tot bekering te bring sodat die wederkoms, want kyk die ander verwagting is die Jode gaan en mas hulle tot die Christendom bekeer en dan gaan Jesus kom. So dit het ook daai tyd 'n rol gespeel. Sien, dis hierdie vreemde idees wat hier op grondvlak ronddryf waarvan ons nie altyd bewus is nie. Status. Ja, ja. Ek dink ons kan vir Sakkie regtig sê baie dankie, baie leersaam. Dankie Sakkie.